De Gracia, die gemeente waar jy kan kom soos jy is, dat God jou kan ontmoet waar jy is. Saam stap ons op jou journey van genade. Dit is so 'n wonderlike plek om te kan wees, om te weet ons staan in u teenwoordigheid. En ons krag en ons bestaan is in u en deur u en tot u. Ek bid dat hierdie goed ons minds sal binnendring, Heer. En dat hierdie die song van ons lewens sal word, soos dat ons beweeg, soos dat ons saam met u journey in hierdie pad van genade, dat dit sal wees, all I need is you, Lord. Dankie vir u nabyheid. Dankie vir u guns. En dankie vir u gees in Jesus naam. Amen. Baie dankie, jy kan nie sit. As daar nog enige tieners is, kan hulle gerus saam met ons tieners uitbeweeg. Johannes hier om saam met hulle vanoggend te deel en met hulle te deel. Baie dankie. Cool. Ons het 2 weke terug begin met 'n reeks wat ons begin praat het. Dit is belangrik dat dit waarop jy staan of dit wat jy op sit, jou teologie is belangrik. En ons het gepraat oor die feit dat jy in Christus is. Die feit dat jy in Christus is, verander jou totale wese. Ons we have the mind of Christ, we have the heart of Christ. Ons het daai goed begin oor praat en ek wil jou aanmoedig, as jy nie was nie, verlede week is 'n moed in jou lewe. Verlede week het ons geleer by Bertie dat God ons lief het. Hy het ons gemaak om saam met ons te wees. En vir my hierdie week, terwyl ek daaroor nadink, dink ek aan die tuin van Eden. Die amazing deel van die tuin van Eden is God wat die mens gaan soek het. God wat jou soek. Dis nie jy wat die Here gevind het nie. Dis die Here wat jou gesoek het, wat jou adres gesoek het om by jou woning te kom maak, om in jou hart te kom bly. En dit verander heeltemal ons perspektief oor God wat soms hier is en nie hier is nie. Hy het 'n passion vir jou. Hy's lief vir jou en hy wil saam met jou wees. Ek gaan vanmôre seker oor die moeilikste gedeelte in die Bybel praat, want wanneer ek praat oor die Here red ons en ons is sy kinders en altyd sy kinders, dan kom mense gereeld na my toe en sê vir my, maar wat van Hebreërs 6? En ek dink die gedeelte in Hebreërs 6 is die gedeelte waaroor die predikante die minste wil preek. Ons doen dit, ons almal doen dit. Jy vermy sekere teksverse wat te veel vrae kan veroorsaak en wat moeilik kan wees. En as jy hom lees, dan stoei jy met daai gedeelte, want is regtig 'n challenging gedeelte in Hebreërs 6. Ek gaan dit vir u lees en dan verduidelik en vanmôre moet jy verstaan. Dis nou nie hierdie lekker maklike emosionele preek nie. Ek gaan met jou kop en met jou hart praat vanmôre en jy gaan moet vooropgestelde idees een kant toe skuif dat God in jou lewe kan inpraat. Amen. So kom ons maak ons harte daarvoor oop. Hebreërs 6 vanaf vers 4. Intussen moet julle besef dat dit onmoontlik is vir hulle wat eenmaal wat deur God verlig was, maar daarna hulle rug op God gedraai het, weer tot ware inkeer te bring. Hulle wat die wonderlikheid van die God se geskenk ervaar het, wat die Heilige Gees ontvang het, wat die lieflikheid van God se woord, die kragte van God se toekomstige wêreld beleef het. As hulle dan tog hulle rug op God draai, kan hulle nie weer, die ou vertaling, dis onmoontlik sê hy daar, tot inkeer gebring word nie, want wat hulle self betref, kruisig hulle die Seun van God opnuut, deurdat hulle hom verwerp. En hulle maak hom openlik tot 'n bespotting. As die grond die reën indruk wat gereeld daarop val en goeie oes vir die landbouer voortbring, rus God se seën daarop. Maar as dit dorings en dissels oplewer, is dit nutteloos. God sal weldra sy vloek daaroor uitspreek en uiteindelik is dit bestem vir die vuur. Dit was vir my interessant toe ek nou oor hierdie stuk lees en navorsing doen, dat jy kan sien uit watter teologiese agtergrond die Bybelvertalers gekom het. Daar's van hierdie vertalings wat jy amper nie eens kan lees nie. Dis scary as jy lees wat daar staan en toe gaan ek en ek het regtig weer na die Grieks gaan kyk en gaan kyk wat daar staan. Want weet jy wat gebeur? Godsdienstige mense gebruik hierdie gedeelte buite konteks. Godsdienstige mense vat hierdie gedeelte en gebruik dit om mense bang te maak en gebruik dit om mense van God te vervreem. Die duiwel gebruik dit beslis.
Jy sal lees wat jy wil, maar as jy op 'n slegte plek in jou lewe is, dan kom jy op hierdie gedeelte af wat vir jou sê, luister, dis vir jou onmoontlik om weer by die Here uit te kom. En ek sê vanmôre vir u, daar's duisende mense wat vandag nie kerk toe gaan nie, oor hulle iewers dit gehoor het of iewers dit beleef het, dat as jy 'n fout gemaak het, kan jy nie weer by God uitkom nie. Daar's so baie mense wat dit geglo het. Dan is daar baie mense wat glo dat iewers as jy nou hierdie ding gedoen het, dan is dit vir die gelowige is dit iewers langs die pad as jy van Jesus Christus afvallig geraak het of weer 'n fout gemaak het, is daar geen hoop nie, is daar geen kans vir jou nie. Dan sê hierdie gedeelte as jy dit net luister op die oor af, dan sê jy kruisig Jesus Christus nog 'n keer. Met ander woorde as daar's 'n lyn, dit klink amper asof daar 'n lyn is waar dit klaar en verby is. Is klaar en verby met jou as jy een keer die Heilige Gees ontvang het en jou binneste die lig gesien het en dan jou rug op God draai. Jy het seëninge ontvang. Jy het al hoeveel blessings van die Here ontvang en dan lewer jy nou nie goeie vrugte op nie. Dis hoe dit klink. Jy daar's so baie blessings op jou uitgestort en nou lewer jy nie vrug nie. Dis is soos grond wat reënwater kry en dan kom maar nou net dorings en dissels op en dan word dit verbrand. So as jy net so daarna luister, dan klink dit of hy apostel, wie dit ook al geskryf het, ons is nie eens seker daaroor nie, of 'n kind van die Here sy saligheid kan verloor. Dan sê dit by jou implikasie, jy kan 'n kind van die Here wees, jy gaan afvallig kan word, en as jy afvallig geword het, verloon jy die Here, en dan is daar geen hoop op herstel nie. En dan as jy so daarna luister, ek sien dit word al hoe stiller, as jy so daarna luister, dan verstaan 'n mens hoekom soveel mense tot wanhoop gaan. Dan verstaan 'n mens hoekom mense dink, wat is die moeite werd om die Here te dien, want iewers gaan ek dalk ietsie weer doen, of iewers gaan daar weer 'n fout in my lewe kom. So as jy nou net hierna luister en dit lees, dan klink dit regtig of dit so daar staan. En dan kry jy mooi toegewyde kinders van die Here wat iewers in hulle lewe 'n laagtepunt beleef. Mooi kind van die Here beleef 'n laagtepunt en dan ewe skielik, okay, nou het jy 'n laagtepunt gehad, nou is dit oor en verby met jou, want die Bybel sê daar's dan nie vir jou 'n verdere kans om te draai nie. Nou is die vraag wat ek vra, wie gaan besluit? In die eerste plek, waar is daardie lyn? Jy sien, want wat presies is hierdie afvalligheid? Is dit wanneer jy 'n punt van wanneer is die punt van afvalligheid en wie gaan dan bepaal wat jy het nou so ver gegaan en nou is daar nie meer hoop vir jou nie. Nou kruisig jy die Here weer. So dit word 'n baie moeilike punt en binne in die kerk kom die kerkwêreld en hulle trek lyne en sit mense onder sensuur, plaas mense buite die kerk, veroordeel mense en maak dat mense voel dat hulle van God afvallig geword het. Party ouens dink hulle het afvallig geword as hulle lanktyd nie kerk toe was nie. Party ouens dink hulle het afvallig geword as hulle weer in een of ander groot sonde verval het. Die krisis is niemand weet nie. En is asof jy maar nou self moet besluit en te veel mense besluit self, want hulle het nie kennis van hom in Christus te wees. Ons het nie kennis hoe lyk God se hart vir ons nie, want die kerk leer vir ons vir jare amper half dat God is hierdie tiran wat met 'n sambok staan en wag as jy droog maak, gaan hy jou uithaal. Miskien het jy weer in pond verval of in dwelms verval of jy het weer in 'n ou slegte habit in verval en nou praat Hebreërs 6 met jou, want nou is dit verby met my, dis klaar. En dan, ek het in kerke gesit waar hierdie gedeelte gepreek was en dan preek predikers jou bang. Jy weet, hulle bring vrees in jou lewe, hulle vergeet dat 1 Johannes 4 vers 18 sê, in die volmaakte liefde wat ons verlede week oor geleer het, is daar geen vrees nie, want vrees verwag straf. En ek en jy is nie in vrees nie, want ons kan nie lief hê in vrees nie. Jy kan nie 'n verhouding staan sonder vrees nie. Hoe sal ons ooit weet wat Hebreërs dan nou sê vir ons in Hebreërs 6? Nou vanmôre gaan ek nou 'n stuk teologie met julle deel. So bear met my, ek verstaan, is nou nie so lekker maklike preke soos al die ander nie. Maar die eerste ding wat jy nou moet kyk is konteks. Jy sien, in die woord konteks wat ons gebruik, verstaan ons nie altyd wat ons daarmee bedoel nie. Kom, ek gebruik 'n storie. Sari skryf 'n brief of Sari ontvang 'n brief van Johan en skryf op die tweede sinnetjie in die ding, ek voel of ek vrek. Sari los die brief net daar, sy gryp die foon, bel die paramedics. Bel sy familie, sy sê, luister, Johan is besig om te vrek.
En na julle lewe val in mekaar en want Johannes besig om te groet. Sy sien hoe blaas hy sy laaste asempie uit. Nou plaas dat Sari net die brief klaar gelees het. Want as Sari die hele brief klaar gelees het, so sy agtergekom het, hy sê, ek voel elke keer of ek vrek as ons so lang van mekaar al weg is. Sien, dis die konteks. Jy moet precies lees waar dit staan en wie dit geskryf is. En dis belangrik, vooral met die boek Hebreërs, want Hebreërs is regtig die moeilikste boek in die Nuwe Testament. Dit voel partykeer asof Hebreërs Paulus aanvat en dele aanvat. En as jy na Hebreërs 6 kyk, dan moet jy verstaan, Hebreërs 6 is deel van die konteks van die boek Hebreërs. Is jy okay daarmee? Dis baie belangrik. En dan wie is die boek Hebreërs geskryf? Die boek Hebreërs is geskryf deur 'n apostel en is geskryf aan 'n klomp Jode wat tot bekering gekom het, wat Christus in hulle lewens ingenooi het. Dan moet ons minstens kyk wat staan in die vorige hoofstukke, want in hierdie boek, in hierdie stuk wat ons lees, vers 4 begin met die woord gar. Nou gar beteken want. Nou as jy na want kyk, dan moet jy mos nou verstaan, hier is ietsie wat sê, dis hoekom ek dit skryf, want daar is iets wat vooraf gaan, en nou kom mense en ons hak vas by hierdie gedeelte, ons skrik, ons blou, ons hartloop weg van God af, en ons verstaan nie, ons is in Christus, en ons het 'n Vader wat ewig lief is vir ons. Hier is die rede waarvoor hy hierdie gedeelte geskryf het. Die eerste plek, praat hy vanaf Hebreërs 1 tot in Hebreërs 5 en hierdie laaste paar verse voor wat ons lees oor die boodskap van geregtigheid, om in die regte stand met God te wees, om in die regte verhouding met God te wees. En hy sê vir hulle, hy sê julle is Jode. En aan die een kant glo julle dat daar geregtigheid is wat nou nadat julle by Christus uitgekom het, maar aan die ander kant is julle besig met soveel ander goed wat julle besig is om die boodskap af te water en te mis. Hier is die belangrike ding. En is belangrik dat jy dit sal verstaan, want ons kry in godsdienst deesdae mense wat verskriklik teruggryp na die Ou Testament. Die Hebreërs skrywer kom en sê duidelik, hy sê in Hebreërs 1 tot Hebreërs 5, in hierdie laaste gedeelte wat ons nou gelees het, sê vir hulle, julle moet verstaan dat die Ou Testament was beelde van dit wat sou kom. Verstaan mooi. Jy kan nie na 'n beeld toe gaan nie, want die ware het gearriveer. Nou wil baie mense skielik al die Joodse feeste hou. Hulle wil allerhande Joodse tradisies inbring. Luister, dit was beelde van dit wat sou kom, en die volmaakte, die Bybel sê so, die volmaakte het gekom. Nou, hoekom sal ek met 'n beeld besig wees? 'n tyd terug, 'n ou wat saam met my teologie geswat het, loop my weer raak op Facebook, hy vraag vir my, kan hy my Skype, ek sê, jy kan my Skype, ons kan praat, dit sal lekker wees na 30 jaar om weer met mekaar te praat, en die eerste ding wat hy sê, Dani, jylle sal moet bykom, ek sien jy preek grys, hy sê, jylle sal moet bykom, en die Ou Testamentiese beelde en goed, moet jylle beoefen, want wat het ons as ons nie dit doen nie, ek sê, vir ons het genade, ons het alles, en mense probeer ons as gemeente, vir my, as prediker, my in 'n lyn sit en sê, Dani, jy preek net genade. Luister, die ganse evangelie, die hele Bybel staan in die lig van genade. Dis die boodskap, die goeie nuus wat ons aan julle verkondig. As jy dit nie verstaan nie, verstaan jy niks. En dit is belangrik om te verstaan dat hierdie was skadubeelde van Jesus. En elke keer wanneer die gelowige byvoorbeeld in die Ou Testamentiese tyd gesondig het, moes hy diere gaan offer. Elke keer, luister mooi. En dan sê die Hebreërs skrywer, jaar vir jaar is daar een ding aan hierdie offer. Al wat hierdie offer elke jaar vir jou doen is, dit herinner jou aan jou sonde. Dis 'n issue. En hy praat met hulle daaroor, hy sê dit werk nie so nie. Hy sê, julle is gewoond aan dat offers oor en oor en oor moes bring. Nou sê hy vir hierdie lesers, hy sê, julle moet verstaan, daar's sekere goed wat julle moet onder die knie kry nou. Wie is die lesers? Is die Hebreërs. Wie is die Hebreërs? Onthou, ons is besig met konteks. Is die Jode wat tot bekering gekom het. Hy sê, julle wil met die een hand vashou aan Jesus se eenmalige offer, wat ons reggestel het met God, en sê dan aan die ander hand, wil julle teruggaan na die diereoffers, wat herhaal moet word en herhaal moet word. Kom ek verduidelik het weer vir julle so. Ons het
paar was baie stoele wat ons hier kan neersit, maar die Jode was mense wat deel was van die ou verbond, en dit moet julle verstaan, dis waarop hulle gestaan het. Hulle was deel van die ou verbond. Hierdie ou verbond het gesê dat jy moet die wet nakom om by God uit te kom. As jy God wil tevrede stel, moet jy die wet reg nakom. So die ou Jode was traditioneel hieraan vas gewees. Dan het daar 'n klomp Judaïsme plaasgevind, en dit kry jy van die fariseërs en die skrifgeleerders wat gegaan het en letterlik van die goed uit verband uitgeruk het, en van die reëls het hulle nog verder gegaan. Hulle het die mense geleer, as jy God wil, as jy in sy goeie boekies wil wees, is daar soveel wette wat jy moet nakom, en hulle het geëindig by 613 wette wat jy moet nakom. Nou kom van hierdie ouens tot bekering en hulle vind Christus. En Christus word deel van hulle lewens en hulle dien Christus. En nou kom hy en hy sê vir hulle, julle kan nie hierdie ding doen waar jy in Christus is en jy wil 'n klomp Judaïsme hier binne ingooi en jy wil 'n klomp van die Ou Testamentiese wet inbring, want jy kan nie op daai stoel sit nie. Die probleem met dit is, jy gaan nooit gemaklik wees nie, jy gaan nooit in die rus wat Hebreërs van praat van Christus kan ingaan nie. Dit gaan effort wees om op hierdie stoel te sit. Die ander kant is dis gevaarlik. Dit kan jou lewe kos. Die ander kant is, as jy val, maak jy ander mense seer. En dis wat binne in die kerkwêreld vir jare gebeur het. Mense probeer op hierdie verkeerde goed sit, en dan maak dit seer, dit veroorsaak pyn. Daar's van julle wat hier sit wat seer gekry het as gevolg van hierdie tipe religion wat vir ons gedeel was. Die mens is nie in hierdie proses of op hierdie tredmil wat die hele tyd God moet tevrede stel nie. Nee, jy staan in 'n verhouding met hom. Jy staan in 'n liefdesverhouding met hom waar hy vir jou sê, kom soos jy is, dat ek jou kan ontmoet waar jy is. En dit was nooit die boodskap van die Ou Testament nie, dis verdraai dat dit so ietsie kan wees. En daarom moet jy kies in watter verbond jy is. As jy in die ou verbond en die nuwe verbond. Die eksterne mense weet, ek gebruik altyd hierdie beeld en ek het dit regtig hierdie week weer gebruik met my ander skoonseun, want ons praat toe nou oor sonnaandse preek met my dogter en my skoonseun, en hy sê, maar pa, moet die kerk nie almal eenmondig praat oor hierdie goed en verduidelik dat dit in Christus is? Ek sê, ja, die kerk moet. Hy sê, hoekom is dit so? Ek sê, want mense verstaan nie, jy is of deel van 'n ou verbond of jy is deel van 'n nuwe verbond. En dis kardinaal om dit te verstaan. Ek het in vroeër jare, en ek het dit al so verduidelik, in sê maar 1986 het ek 'n testament gehad, en daar was sekere bepalings in my testament, en op daai stadium was dit ek en my twee dogters gewees, so dit was my testament. Hulle sê, as jy by jou verstand is, hy geteken is, nou daar oor die verstanddeel sal julle wonder, maar hulle sê, as jy by jou verstand is, jy het hom geteken, en twee getuies het hom geteken, en 'n datum op is hy legal. So in 86 se testament sou legal wees. Maar weet jy wat, ek het later jare weer 'n testament geskryf. En ek was by my verstand. Ek het hom geteken, het twee getuies en 'n datum op. En dis fyn en hy sou legal wees, maar ek verduidelik toe vir Jaco donderdag aand. Ek sê vir hom, Jaco, in 2015, want nou het al twee my dogters getrou, het ek 'n nuwe testament opgestel. Was by my verstand. Ek het hom geteken, twee getuies het hom geteken en 'n datum is op hom. En jou naam is binne in daai testament. Wat een kies jy? Hy het so dowwe uitdrukking op sy gesig gekry. Nou sien ek die bogger maak somme wat hy alles gaan erf, jy weet. In watter testament is jy vanmôre? En ons moet vanmôre verstaan, eintlik is Hebreërs baie maklik, want as jy konteks kyk vir wie is dit geskryf, dis vir mense wat uit die ou verbond uitgekom het, in die nuwe verbond in, en hulle hak nog vas by dele van die ou verbond. Volgens hierdie Judaïsme moes jy oor en oor iets na die tempel toe vat en net weer 'n offer te doen. En weet jy, toe dink ek eintlik hoef ek nie hierdie preek te preek nie, want eintlik moet ons verstaan, ons is nie deel van Judaïsme nie, is eintlik baie eenvoudig. Besef ek nie, eintlik moet ek hierdie preek. Want so baie van ons wil week tot week ons harte aan die Here van vooraf gee.
Soveel van ons is in die kerkwêreld geleer, as jy sekere foute gemaak het, dan moet jy nou eers weer by God uitkom, dan moet jy hom soek. Party van ons sit vanmôre en jy wonder, waar is die Here? Ander ouens sing, this is amazing grace, en dink jy, "Wow, jy kan dalk vuur uit die hemel uit op my neerdaal." In die kerk waarin ek was, en as ek veralgemeen, ekskuus as ek jou offend, ek is jammer, maar ek het dit beleef. En daai ouens op 'n Sondag aand, want dit was hulle het genoem 'n evangeliediens, whatever dit beteken. Want evangelie is veronderstel om goeie nuus te wees. Dit was bad news. Want hulle het die hele damn week Big Brother kameras op my gehad. En dan Sondag aand het hulle jou gepreek. Ek het gisteraand daaraan gesit en dink, ek kan nou vir julle die AGS in Mayfair sentraal se bidkamer 'n prentjie van teken. So baie keer het ek uitgekniel. Is daar iemand wat kan relate daarmee? En dan jy huil. En jy voel verskriklik, want hierdie ou het vir jou gepreek. As jy dit en dit weer verkeerd gedoen het, is jy weer verlore. En dan, jy, naderhand is ek so moeg om oor te begin. Ek is nie 'n mens wat kan oorbegin nie. As 'n ding nie vir my werk nie, los ek hom. En so het ek gevoel oor godsdiens op 'n stadium. Want wat help het jy moet elke keer oorbegin? Wat 'n groei, wat 'n joy. Wat 'n joy is daar om met my vriende te wees. En elke keer wanneer jy my teleurstel, sê ek vir jou, luister, hierdie verhouding, hierdie vriendskap begin van vooraf. Jy moet jouself nou eers bietjie bewys. Jy weet jy, ek gaan nou let hoe jy praat. Ek gaan let op hoe jy met my werk voor ek jou weer in my vriendekring sal toelaat. En ons sit in 'n samelewing waar as jy nie van my hou nie, dan unfriend jy my op Facebook en jy blok my op WhatsApp. En ons dink dis hoe God se hart werk. As jy 'n foutjie maak, dan aanvriend God jou, dan blok hy jou. Sê vir jou, sorry, jy mag nie weer met my praat nie. Jy kan nie weer naby my kom nie. Party mense hou daarvan. As 'n ou nou bietjie die dag 'n wille preek en jy preek so bietjie die goed wat jy nie mag in jou lewe doen nie en daai goed, dan kom mense na jou toe sê, "Jesus, jy het ons vanoggend daar 'n bietjie sambok gegee, nou voel ek weer beter." Hallo. Iewers het ons 'n verkeerde mentaliteit oor God en om verhouding te hê. Hierdie mense het 'n verkeerde mindset gehad en as jy 'n verkeerde mindset het, kan jy nie suksesvol in jou verhouding met God beweeg nie. Jou verkeerde mindset kan maak dat jy nie God se teenwoordigheid in jou lewe beleef nie. En die belangrike ding is dit. Is die boodskap van geregtigheid. Jy moet net saam met my kop. Ek weet dis 'n koppreek vanmôre. Die boodskap van geregtigheid is dit. Is dat alles is reg tussen my en God. Daar's 'n prys betaal. Jy moet dit vanmôre hoor. Jy moet dit vanmôre vir jouself sê, daar's 'n prys betaal en ek en jy moet hierdie boodskap omhels. Maar hierdie ouens het nie 'n skoon breek daarmee gemaak nie. Hulle het nie gebesef oor ek is in Christus, dis okay nie. En elke nou en dan wil hulle weer hoor hulle is sleg. En elke nou en dan wil hulle weer net tempel toe gaan om net nog 'n paar offers te bring dat hulle weer beter kan voel. Jy sien ons leef in 'n Nuwe Testamentiese dispensasie van die geregverdige sal uit die geloof lewe. Dit gaan nie oor hoe jy voel nie, dit gaan oor wat jy glo. As jy miserable voel, voel oor, want ek gee vir jou goeie nuus. Glo die goeie nuus. Christus is lief vir jou. Hy omhels jou vandag. Hy sê vir jou, ek gaan jou nie drop nie. Ek gaan nie die werk wat ek in jou begin het net laat vaar nie. Ek gaan dit klaarmaak. Maar hulle wou op al drie stoele gelyktydig sit. Hulle wou op hierdie stoel sit van in die Ou Testament hoe Jesus in hoe die Ou Testament in prentjies beelde van Jesus gepraat het. Hulle wou daai prentjie beelde. Ag, kom ons begin net weer met die feeste. Kom ons hou net dit. Kom ons gaan offer net nog een keer. Dis 'n prentjie beeld. Luister, die volmaakte offer het gekom. Dan sê ouens vir my, ons het so 'n belewenis gehad toe ons nou in Helspruit gepreek het so tyd terug. Kom een ouetjie twee aande na mekaar na die dienste dan ek word al naar partykeer as ouens my wil aanvat na preek. Jy weet dan net gou seker maak, kan dit wees? Hy sê vir my nee, daar moet wette wees want party mense wil die wettisisme van Judaïsme hê. Hulle jy wil net gou 'n klompie reëls hê. Kom, daar moet reëls wees. Weet jy wat se nuwe reël? Is die Gees van God woon in jou.
en hy sal jou rig, en hy sal jou lei, en hy sal God se wil in jou lewe bekend maak. Is dit nie bevrydend nie? En dan hou hulle aan die derde stoel vas van die geloof en die boodskap van geregtigheid. Nou, verkeerde mindset sê vir jou, jy kan nie wedergebore wees en dan weer onwedergebore word nie. Party ouens dink hierdie ding, skuis vir daai spelfout daar, party ouens dink hierdie ding, weet jy wat, nou is ek sy kind, onthou julle Bertie se beeld verlede week? Ek is sy kind en dan maak hy 'n jaard en in die jaard grou hy 'n gat en gooi hy 'n klomp kole in. En as ek nie sy droog maak, as ek nie doen wat hy wil hê nie, dan gooi hy my in daai gat. Kan my kinders, Elani en Meral, die onwedergebore my kinders word? Dit is my bloedkinders. Hulle kan sê wat hulle wil, mense kan sê wat hulle wil, maar hulle is my bloedkinders. Jy moet dit vanmôre verstaan, jy is sy bloedkind. Hy het die grootste prys betaal om jou syne te maak. En jy moet vanmôre verstaan, wat is hierdie boodskap van geregtigheid? Dit sê, Christus het al die prentjiebeelde kom klaarmaak, hy het dit kom afhandel, sodat jy in 'n lewende verhouding met hom kan staan. En hy het een keer geoffer, jy moet saam met dit, maar jy dit verstaan vanmôre, hy is een keer geoffer vir eens en vir altyd. Dis 'n afgehandelde werk. Ek verskil met ouens baie keer oor goed. Ou redeneer met my hierdie week oor hierdie ding. Hy sê wedergeboorte is 'n proses. Wedergeboorte is nie 'n proses. Die Bybel is duidelik daaroor. Dis een oomblik vir eens en vir altyd. Die dag toe ek en Janet trou, toe ons daai papiere teken, is die papierwerk klaar gedoen. Jou papierwerk met God is gedoen die dag toe jy hom aangeneem het, gesê het, Here Jesus Christus, ek het u nodig as redder en verlosser van my lewe, toe die papierwerk afgehandel, die ek ontwikkel die mind of Christ, ja, my siel sal tot redding kom, uit jou siel sal jy stoei, maar dit verander nie aan jou kindskap. Is julle met my? Die boodskap van die Nuwe Testament is, Christus het alles vervul, en jy moet dit vanmôre glo, hy het alles vervul, hy het verlossing afgehandel, dis 'n klaargemaakte werk, hy het een keer geoffer, en die woord geregtigheid beteken net eenvoudig, alles is reg. Alles is reg tussen my en God. God het eensydig, alles wat nodig was, dat jy in verhouding met hom kan kom staan, het God in Christus Jesus reggemaak. So vandag is daar nie hierdie proses waarin jy moet ingaan, om by God reg te kom nie. Alles is reggemaak. Dit is asof ons nie glo dat dit 'n afgehandelde werk is, asof die kerkwêreld dit nie glo nie, asof hulle dink dat die Here moet nog sekere dinge doen. Jy moet vanmôre verstaan, alles is reg tussen my en God. Weet jy wat is die gevolg van die vermenging van godsdiens, religion? Met Christus, met wet, met judaïsme, jy word afvallig. Want jou mind kan nie oralster wees nie. Your mind must be the mind of Christ. Verstaan jy hom? Jy gaan die mekaar raak. Want weet jy wat gebeur, wat skryf die Hebreërs skrywer eintlik? Jy sê, as jy van die offer van Jesus Christus loslaat, sit jy met niks. Jy is nie nou met my nie. Luister hier, as jy hier sit, en jy sê, die werk wat Christus gedoen het, is nie afgehandel nie. Is jy of hier, of daar, of nêrens. Maar jy kan nie daar sit, en sê, dis nie 'n afgehandelde offer nie. Amen. As jy die offer van Christus uit jou verhouding uithaal, sit jy met niks. Luister wat sê Hebreërs 10 vers 14, hy sê, want deur een offer het hy vir altyd volmaak, sê saam met my vir altyd. Die wat geheilig word. Hy het dit met een offer vir altyd gedoen. En dan gee hy ook aan ons sy gees as 'n getuienis. So met ander woorde, as jy na wettiese judaïsme toe gaan, is dit onmoontlik. Dit is wat hy sê. Luister nou mooi, jy moet nou saam met my wees, want ek gaan nou die tegniese deel klaarmaak. Hy sê met een offer is ons vir altyd in Christus. Is jy oukei daarmee?
Hy sê as jy met daai goed die mekaar is die hele tyd, met wettiese goed, met judaïsme, met reëls en goed, kan jy nie jou mind op Christ kry nie. En dan kan jy nie die volheid van Christus beleef nie. Want vir jou hele lewe sal jy op 'n tredmil van werke wees. Ek was vir jare op hom gewees. Dan try ek. Ek weet julle het nog nooit getry nie, maar ek het getry. Ek het gebid. Ek het vasgehou aan God dat ek net nie weer sonde moet doen nie. Ek het gepleit, alles getraai om dit te kry. Nou hier's die hier groot ding. Die woord wat hy daar gebruik, hy sê jy kan nie weer tot bekering kom nie. Is nie die bekering waarvan ek en jy praat van om te draai na God toe nie. Hy praat van metanoia, is die Griekse woord. Metanoia is om jou mind verander te kry. Hy sê as jy daar sit en jy meng dit met hierdie goed, is dit onmoontlik, luister mooi, dis wat in die Hebreërs 6 staan, is dit onmoontlik om jou mind verander te kry. Dis eintlik baie logies. Sien julle hom? Want hoe kan ek in Christus begin leef, beweeg en asemhaal, as ek met hierdie goed in my mind besig is? So dis eintlik baie eenvoudig. Hy sê ons is nie Jode nie. Ons is nie, ons is in Christus, ons is sy kinders, ons loop 'n pad. Hy sê as jy met daai goed is, dan sê jy eintlik, Christus het vir niet kom sterwe. As jy met daai goed so besig is, dan raak jou kop die mekaar so erg, dat Paulus skryf aan Galasiërs, dan sê hy, o onverstandige Galasiërs, Galasiërs 3, hy sê, weet julle betower. Daar is 'n Engelse vertaling wat dit kras uitdruk, hy sê, who have bewitched you, om van Christus afvallig te word. En weer die wet aan te hang. Die belangrike ding wat jy vanmôre moet leer is, dis 'n eenmalige afgehandelde offer. Sê saam met my, eenmalig afgehandel offer. Dis eenmalig. Ek en jy, as ons hom aangeneem het, is ons sy kinders, en jou denke kan nie gemetanoia word, vernuwe word, as jy verward en die mekaar is nie, en al wat hy hier eintlik sê is, hy sê dis onmoontlik, om jou mind reg te kry en in die rus van Christus in te gaan, as jy die hele tyd met wette die mekaar is. 'N verkeerde geestesopvatting blokkeer die lig in jou lewe. As jy hierdie maar bly koppel aan dit wat ons preek, gaan jou mind nooit by Christus uitkom. Nou weet jy wat die probleem? As jy met jou maars en jou wette en jou reëls is, waarvan is jy bewus die hele tyd? Van maars, wette en reëls. Party van julle is meer bewus van die duiwel en van sonde as van Christus. Dit is 'n goeie plek om eina te sê, het was nie 'n goeie plek vir amen nie. Maar party van ons is meer bewus van sonde en van wette en reëls as van Christus. So jy kan nie uitkom by die nuwe karakter wie jy is nie. Dis hoekom jy aanhou met dieselfde sonde in jou lewe, want vir jare word jy vasgehou deur 'n werkwoord van sonde. Terwyl Christus het in 'n afgehandelde werk ons vrygekoop van die mag van sonde, so ons hoef nie meer in sonde vasgevang te wees nie. Maar dis oor ons nie hierdie identiteit kry nie, oor ons nie hierdie identiteit verstaan nie, dat ons so bly en ons is ongemaklik en dit is vir my effort om op hierdie oomblik op hierdie stoele te sit. Sien julle dit in? Ek moet myself balanseer. Ek moet die hele tyd mooi dink, waarmee is ek besig? Gaan ek nie afvoeter en myself verneder voor julle nie? Gaan ek nie dalk afvoeter en 'n been breek of 'n arm breek nie? Wat gaan met my gebeur as ek van hierdie stoel afval? Jy dis 'n effort en dis hoekom jy moeg raak vir godsdiens. Ware egte metanoia beteken juis om suiwer te raak in jou denke en jou geestesopvatting van die boodskap van geregtigheid te omhels. Dis wat metanoia beteken. Luister, as ek vanmôre vir jou sê, jy moet metanoia, jy moet tot bekering kom, beteken dit jou denke moet begin word wie jy is. Jou denke moet dit vir jou sê, is jy die heeltyd bewus, ek is sy kind? Al gaan ek deur 'n helse tyd in my lewe, is ek sy kind? Toets die Here my kindskap? Nee, ek is sy kind.
Hoe gaan hy my kunskap toets? Hy het 'n prys betaal om my syne te maak. Nou gaan hy net check of ek okay is daarmee. Luister, vanmôre moet ons vir mekaar sê, dis Christus alleen. Iewers moet ons ons godsdiens suiwer uit Ou Testamentiese vorms uit. Verwerp ek die Ou Testament? Nee, dit was beelde van dit wat sou kom. So as ek dit lees, raak ek baie opgewonde, want dan kan ek sê, daai beeld het gekom. Ek sit die week met 'n pastoor en praat, en hy praat met my oor hierdie goed. Kerkleier. En ek vat hom na Hosea toe en ek sê vir hom, ek wil nog eendag oor Hosea preek, want Hosea het 'n opdrag by God gekry om met 'n hoer te trou, en hy het. En dan verdwyn sy vrou, dan gaan Hosea in die markplein en dan gaan soek hy sy vrou. Dan gaan lees die boek, dan word hy hartseer, want hy soek sy vrou. Dan begeer hy om weer met haar intiem te wees, dan is dit so baie, want sy is die hele tyd op die markplein, sy oreer, dan betaal hy 'n prys, hy betaal om weer met haar intiem te wees. That's the love of God. Ek weet nie of julle snap wat ek nou vir jou sê. Die prys is klaar betaal. Dat ons intiem met hom kan wees. Dis die evangelie boodskap, die goeie nuus boodskap. En dis dit alleen wat ek en jy op kan staatmaak. Dis geloof alleen. En wat is geloof? Jy moet geloof definieer. Geloof dat ek is in Christus. En ek is sy kind. En hy is my hemelse vader. En hy is lief vir my. En hy is onlosmaaklik aan my verbind. Hy sê, God sê, niemand sal jou uit my hand uitruk nie. Wat beteken niemand? Nee, vir van ons beteken dit nie niemand nie. Vir van ons beteken dit, as ek weer daai fout gemaak, of die duivel is magtig, hy kan nie. Want Jesus Christus het graf, dood en hel oorwin. Ek het verlede naweek, ek begeer altyd by, hier by die gemeente, dat iewers iemand regtig opgewonde sal raak. Verlede naweek toe kry ek het, toe weet ek nie wat om daarmee te maak nie. Jesus, daar was 'n klomp kleerlinge by die ex-derde kamp gewees, en hier so groep so 20 hier links gesit. Hulle het my kla gehad, want hulle wil net op die stoele klim die hele tyd. Hierdie goed moet jou opgewonde maak. Hierdie goed moet iets in jou gees vanmôre wakker maak. Ek is sy kind, dis 'n afgehandelde werk, en dis genade alleen. Kom ek vat dit vir jou so saam. Wat moet jy vanmôre hoor? Jy moet vanmôre hoor dat hierdie skrywer kom nie en is besig om jou uit te haal en te sê jy gaan dit nie maak nie. Dis glad nie waaroor hy skryf nie. Hierdie skrywer skryf vir Christene wat uit Judaïsme uitkom en wat vashou daaraan. Hierdie skrywer sê vanmôre vir my en vir jou, luister, julle het by Christus uitgekom. Moenie stupid wees om na die wet en na ou goed toe terug te gaan, na reëls terug te gaan nie. Leef in Christus, word bewus van hom wat binne in jou lewe. Hy sê eintlik jy moet jou kop skoon kry. Ek wens regtig kan 'n diffuser kry. Ons moet so ding bou, Jacques. As jy hier inkom, dan moet ons so twee knoppies hier druk. Een hier en ons moet hom earth iewers. Ek weet nog net nie waar ons hom gaan earth nie. En dan moet ons so blast gee, dan moet jou brein skoon wees. Van al hierdie nonsens wat predikers vir jare in ons koppe ingesit het. Maar weet jy wanneer word jy vry? Wie begeer om vry te wees? Kom, wie begeer om vry te wees? Weet jy wanneer word jy vry? Wanneer jy besef wie en wat jy in Christus is. Ons het 'n teologie ontwikkel. Luister my uit. Moenie my judge nie. Luister my uit, want jy gaan dit vir my moet bewys in die Nuwe Testament in Christus. Ons het 'n teologie ontwikkel. Dis Christus plus nog. Ons moet jou net iewers heen vat dat hulle klomp goed kan uit jou uitdryf. Daar is van julle wat ek wil 'n paar meneer so. Ons het hierdie goed. Daar's party ouens wat glo jy's in Christus, maar weer boetie, as daar 'n verkeerde skildery in jou huis hang, is jy in die hel. Wie wat 'n skildery kan aan my niks doen nie, want groter is hy wat binne in my is as hy wat in die wêreld is. Iewers moet ons loskom van haar. Weet wat, die duivel wil rondgaan en mense kry om weer gevange te wees. Want as hy jou kan vang met 'n ding, hou hy jou mind op dit. Dis 'n ou storie wat ek vertel het, jare terug in die gemeente. Ek gaan hom net nog een keer vertel, ek hoop so.
Remind my as ek het nie doen nie. 'N Vriend van my gaan Holland toe. En hy gaan stap in Holland rond. En hy gaan ontmoet 'n Hollandse evangelis Hans Korenstra. Hy die ou werk in Holland. Hy werk in die rooi lig gebied in Holland. Nou, die van julle wat weet waarvan ek praat, in die straat staan die vrouens letterlik en adverteer hulle self in die winkelvensters. Ek sien van julle skud julle kop. Was julle daar gewees? Ek worry. En my vriend loop langs Hans Korenstra en hy sê vir Hans Korenstra, hy sê, don't you sense the presence of demons? Want ek meen, hey, wat gaat hier aan? En hierdie ou werk hier. En Hans Korenstra sê, no. Hy sê, I sense the presence of God. Waarvan is jy bewus? Jy sien, as jy nie in Christus volkome is nie, gaan jy bewus wees van die wet, en saam met die wet loop oortredinge en straf en sonde, en dan leef jy in die vloek van die wet. As jy nie in Christus is nie, en jy loop met 'n klomp reels, kan ek jou waarborg van die reels gaan jy breek. En jy gaan miserable voel. Luister, jy gaan nie jou man of jou vrou of jou kinders red deur vir hulle reels te maak nie, jy gaan hulle red deur hulle in Christus te kry. Ons kan ons nie blind staar teen hierdie onmoontlik nie. Hy praat van onmoontlik om jou gedagtegang te verander. En dan weet ons Matteus 19 vers 26 sê, by God is geen ding onmoontlik nie. So daar bestaan nie 'n ding soos onmoontlik nie. Amen. Jesus se woorde. Ons geneigtheid is om God se genade te bly meng en performance te wil hê. En dis 'n ernstige saak. Dit moenie so wees nie. Want as ons dit doen, dan vat dit aan Jesus se volmaakte werk aan die kruis en dit beïnvloed ons sekerheid, ons sekuriteit en die hoop waarmee ons lewe. Dit maak dat ons nie hoop het nie. Jy kan van my aanbeweeg, Erika. Dit beïnvloed ons die afgehandelde werk. En ons kan nie daaruit leef nie. Vanmôre wil ek ekskuus as ek dit herhaal, maar ek moet dit herhaal. Vanmôre wil ek dit stres. Jy moet wegkom van wetsgeoriënteerde sentimente. Jy moet wegkom daarvan. Jy moet eintlik vanmôre hier uitstap kwaad en sê ek was mislei vir jare en ek gaan nie weer toelaat dat iemand wet en reëls oor my bring nie. Ek gaan toelaat dat die Gees van God in my lewe inpraat want dan kan ek vrykom. Wie wat moet ek en jy doen? Dit moet 'n passie in jou hart wakker maak. Ek het vir julle 'n brief in die begin van hierdie reeks geskryf en daai brief was baie opreg uit my hart uit. Omdat ek in 'n kerk was wat hierdie goed, eendag is jy in die hemel, die volgende dag is jy in die hel, eendag is jy sy kind, die volgende dag is jy nie meer sy kind nie. Ek kom in 'n kerk en ek begin prostituie letterlik na die kerk te bring, dan hou hulle 'n vergadering met my en sê jy bring ongewenste elemente in die kerk in. Toe het ek besluit, I don't want to be part of this any longer. Want Christus was by daai ouens gewees. En ek het 'n student van genade geword. Het ek dit gearriveer? Nee, ek studeer nog steeds genade. Ek ontdek, ek het verlede Sondag met Bertie se preek 'n paar goed weer ontdek. Was dit nie awesome gewees nie? Ek challenge jou om 'n student van genade te word. Ek challenge jou om hierdie drie preke te koop, nee, en te luister. En as jy nie geld het nie, dan sê vir daai mense, ek het gesê, die ouens wat nie geld het nie, kan net vra vir hierdie drie preek. Ek sal, jy kan dit kry. Maar luister dit oor en oor en oor en oor. Word 'n student daarvan. Want Jesus en sy klaargemaakte werk is meer as genoeg. Ek sluit af. This is a prize. Want ek weet Hebreërs 6, vers 4 tot 8 is die issue in die kerk en mense sê, jy gaan nie weer tot bekering kom nie, nou verstaan ek metanoia, dit gaan nie oor bekering nie, dit gaan nie oor om sy, jy kruisig om elke keer as jy hom weer gaan offer, so ek verstaan toe nou al die goed, toe dink ek maar, het hierdie predikant in die vers 9 gelees nie, en daarmee wil ek afsluit, want vers 9 maak dat ek nie hier oor hoef te gepreek het nie. Maar geliefdes, dearly beloved of God, al praat ons ernstig hier oor, is ons van julle betref daarvan oortuig dat dit nie op julle van toepassing is nie.
Dis die naaste wat party van julle gereformeer is nou in 'n charismatiese oomblik kon kom. Is dit nie amazing nie? Hy sê maar geliefdes, al praat ons ernstig hieroor, is dit tog nie van julle betref daarvan oortuig dat dit op julle. Ons is positief oor julle en glo dat julle gered sal word. Goeie nuus. Goeie nuus is God het my so lief dat Jesus vir my betaal het en dat ek vandag sy kind kan wees. En ek is in Christus, en hy is in my, en saam is ons in God verborge. Weet wat? My mindset is, I am the beloved of God. Mense kan vir my sê wat hulle wil, ek weet wie ek is in Christus. Ek weet ek is vergewe, weet jy, jy is vergewe. Dit hang nie af van hoe jy voel nie, dit hang af of jy dit glo. Ek kan kom, en ek kan, ek weet, 'n klomp geld vat, en vir my boeta gee, en sê, hier is vir jou 'n klomp geld, vat het, dit is jou nie, jy kan 'n pad loop daarmee, dis, hy kan die hele tyd sê, ja, dis wonderlik. Dis wonderlik. O, kyk hoe sorg die Here vir my, Danie bring vir my geld, nie, jy moet dit vat. Jy moet dit in besit neem. En vanmôre moet jy dit wat Christus vir jou gedoen het in besit neem. En dit is nie kom weer vanmôre tot bekering nie. Maak dit vas in jou hart, dis wie ek is. Amen. Want weet jy wat? Die aanklaer van die mens gaan rond en hy sal jou aankla vir alles wat jy in jou lewe al gedoen het. Weet jy wat sê Romeine? There is therefore no condemnation. Sê saam met my geen veroordeling. Yes, want ek is sy kind. Ons het begin met hierdie song in die reeks, ons gaan hierdie song nou weer doen. Maar ek dink ons moet staan as ons hom sing. En sing hom vanmôre saam met ons uit jou hart uit. Asseblief. Cannot stand, I'll fall on you.
Jesus, you're my hope and stay. And when I cannot stand, I'll fall on you. Jesus, you're my hope and bly so staan. Wil jy met jou oë sluit en net hoor wat God vanmôre oor jou wil uitspreek, want ek wil jou seën vanmôre. Ek wil jou vanmôre seën met daai sekere wete dat jy aan God behoort. Mag dit jou hart en jou denke oorweldig. Ek wil jou vanmôre seën met daai sekere wete dat as jy in Christus is, is jou sonde vergewe en jy is syne. Dat jy met daai sekere wete vanmôre hier sal uitstap. Ek behoort aan die Here. Ek wil jou seën vanmôre met 'n sekere wete dat jy in Christus beskerm is en geen helse mag het verder gesag oor jou nie. En dat jy in vrede kan leef. Ek wil jou vanmôre seën met daai sekere wete dat die verlede is verby. Want hy het vir al jou sonde gesterf. En jy sê kind, jy skoon en jy's nuut. Amen. Baie dankie, jy kan die sitplekke neem.